Dis weer tyd vir die ikoniese Comrades Marathon hierdie Sondag van Durban al die tot in Pietermaritzburg. En na nogal so koelerige en reënerige Saterdag gaan die mooi weer net in tyd terugkeer vir die wedren. Dit gaan lieflike toestande wees met ligte noordwestewinde wat gaan waai van Durban tot in Pietermaritzburg. So sterkte aan almal wat deelneem. Maar hoe lyk die weer oor die res van die land die naweek? Kom ons kyk gou. Hierdie Saterdag agter 'n frontjie wat gly oor die kus, verwag ons ligte reënbuie hier in die suidkus met miskolle die oggend hier oor die binneland en veral mistige toestande nogmaals oor die Weskus en dele van die Oeverstrand. En dan agter daai front gaan reënbuie versprei oor die Oos-Kaap en koeler weer, wolke en ligte reën oor KwaZulu-Natal met ook motreën al langs die oostelike plateau. So meeste van die reën gaan die oggend val hier oor die suidkus en die Wes-Kaap, ligte reënbuie versprei oor die kusgebiede en aangrensende binneland van die Oos-Kaap deur die loop van die dag en heelwat wolke en verspreide reënbuie sal later beweeg oor die kus van KwaZulu-Natal en 'n 30% kans vir die binneland met motreën die aand al langs die oostelike plateaurand. En dan teen Sondag gaan dit weer mistig wees die oggend met heelwat laagvlakwolke wat gaan beweeg oor Limpopo en dele van die Hoëveld met ook miskolle weer eens in die weste en in die Oos-Kaap. Ons het ook 'n laagdrukstelsel wat dan later reënbuie gaan inbring vir die Wes-Kaap en ook aan landige suidewind. So meeste van hierdie reën gaan val oor die suidweste voor daai laagdrukstelsel wegbeweeg hierdie kuslaagie en dan vroeg die oggend soos ons gesien het gaan dit bewolk wees en mistig met ligte motreën al langs die oostelike plateaurand en dele van die Laagveld. Ons kan sien daai laag beweeg vinnig weg, maar is maandag saam met hom verwag ons sterk suidwestewinde oor die kusgebiede. Die naweek of Saterdag tussen daai twee fronte gaan 'n sterk suidwestewind begin fris waai al langs die kus van KwaZulu-Natal en ook daar optel in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Ligte winde Saterdag oor die binneland, maar dan teen Sondag gaan 'n noord-noordwestewind optel in noordwesdele van Gauteng en die Vrystaat. 'n Noordoostewind gaan nou waai daar al langs die kus van KwaZulu-Natal saam met daai laagdrukstelsel gaan 'n suidewind ook waai hier in Kaapstad. Nou, dit gaan 'n yskou begin aan jou naweek wees, veral hier in dele van die Karoo met wyd verspreide ryp die oggend en daar gaan temperature vinnig daal onder 'n vriespunt met -4 in Sutherland en net 'n laag van 1 in Graafrenet. Teen die middag is dit steeds koel tot koud in die groen skakering oor die suide en die binneland, maksimum temperature eintlik maar net so rondom 15 grade vir dele van die Karoo, hier in De Aar en Graafrenet en Woester. 'n yskoue 10 grade die middag in Sutherland. Dis matig tot warm in die noordooste, temperature in die middel 20s, koeler in KwaZulu-Natal. En dan Sondagoggend nog ligte ryp hier in Sutherland en dele van die Wes-Kaap, asook in die omgewing van Lesotho. Teen die oggend na 'n minimum temperatuur van -3 in Sutherland en net 2 in De Aar, gaan dit die middag weer koelerig tot koud bly in die groen skakering in die Kaap-provinsies, maar is nou warmer hier in die Vrystaat en soos ons gesien het in KwaZulu-Natal, 'n lieflike 24 in Durban Sondag en 23 in Pietermaritzburg na die Comrades Marathon. En dan is dit ook matig in Gauteng en warm in dele van die Laagveld. Teen Maandag kan ons sien kouer weer versprei nou alweer hier oor dele van die Vrystaat, is heelwat koeler in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. So rondom 20 vir Gauteng, maar nou lekker warm in die Kruger Nasionale Park. Dis al van my af, geniet julle naweek.